Die wedloop van die lewe is nie vir ons 'n onbekende metafoor nie. Wanneer jy hoë hoogtes in jou lewe bereik, soos wanneer jy skool klaargemaak het, ingeskryf het vir een of ander tipe veld om 'n kursus of universiteit toe te gaan, wanneer jy jou eerste kar gekoop het of jou eerste werk begin het, sê mense vir jou geluk met hierdie mylpaal in jou lewe. Wanneer ons kyk na hierdie atletiek byeenkomste, is dit ook iets wat reg deur die Bybel al vir ons bekend is. En so ook die wedloop van die lewe wat ons met volharding moet aanpak. Deel van hierdie wedloop van die lewe verwag dat ons die regte voorbereiding moet doen. Dat ons elke las van ons moet afgooi. Ook die sonde wat ons so maklik verstrik. Dit beteken dat ons van die regte hulpmiddels en gereedskap gebruik moet maak om ons te help, sodat ons nie sal wankel in hierdie wedloop nie. Dat ons doelgerig en gefokus sal lewe met ons oë gerig op Christus. Hy wat alreeds hierdie wedloop vir ons voltooi het. Ons kan soms moeg en afgemat raak. Ons gedagtes wat dwaal en wonder of ons wel die vermoë het om te kan voortgaan. Wanneer jy op hierdie plek in jou lewe kom, vat die tyd om te rus. Vat die geleentheid om te reflekteer oor jou lewe en dan weer te kyk na wat Christus vir ons gedoen het en te weet dat jy nie alleen is nie.